Garden World langs Beyersnedee in Mildersdrift is seker die voorste tuinbousentrum in die land. Tuinboukundige en Protech verteenwoordiger JJ van Rensburg is vandag weer hier met goeie raad. Vandag gesels hy oor algemene huisplaa en peste en natuurlik produkte wat daarteen kan help. Hallo julle, ek is JJ van Rensburg, tuinboukundige en ek praat weer eens hierso met julle vanaf Garden World se pragtige tuine. Ons het almal probleempies in en om die huis en as dit kom by insekte, het ons hierso dit wat dit vir jou gaan regstel. Mure bly altyd 'n probleem, maar mure bly nie altyd noodwendig binne in die huis nie. Jy kry hulle net binne in die huis. So as jy ietsie soos nippet wat 'n fantastiese produk is teen mure wil gebruik as 'n lokasmiddel, strooi hom net buite die huis. Hulle dra hom in die nes in en so raak jy van die hele nes ontslaa. So gaan die koninginning dood met die nippet. Noxant is ietsie wat 'n mens kan spuit. Dis 'n konsentraat wat jy aanmaak en jy spuit hom uit binne in die huis of buite die huis. Dit het 'n baie lang nawerking en hy is gemikro-enkapsuleer. Wat beteken dit? Die chemikalie, die aktiewe bestanddeel gaan sit aan die muurtjie vas. Hy gaan in die nes in en met die wrywing stel hy eintlik die chemikalie vry en so weer eens maak jy van die nes ontslaa. Alfatrin is natuurlik 'n baie goeie veelsidige produk wat 'n mens kan gebruik teen kakkerlakke, vlooie, vismotte, vliee en nog baie meer. So dit kan 'n mens ook weer eens binne in die huis spuit. Hy het nie 'n reuk aan hom nie, so hy's reukloos en kleurloos. 'n Ongelooflike lekker produk om te gebruik is die Ivy Stelspuit. Nou Ivy Stelspuit het 'n effense sitrusgeur aan hom, maar jy sal vind dat baie restaurante en so gebruik dit binne in die kombuise omdat hy lekker ruik en is vir alle vleiende insekte. So die Ivy Stelspuit kan 'n mens selfs binne in daai houertjie sit wat elke nou en dan vir jou een keer elke 15 minute of so gaan spuit. So dis ietsie wat 'n mens op in 'n stelspuit kan gebruik. Ons het die Dubin Prof Fokker. Nou die Fokker is 'n beroker. So dit kan 'n mens binne in die huis gebruik of binne 'n gebou gebruik as 'n mens van alles in daai gebou wil ontslaa raak. Onthou nou, is baie belangrik dat ek sê jy raak van alles ontslaa. So jy kan nie lewende hawe soos 'n voeltjie, 'n visie of 'n enige reptiel binne in die huis los en dink dat hulle gaan nog lewendig bly nadat jy hierdie Fokker gebruik het nie. Onthou, die beroker sit jy binne in die huis, jy beweeg uit en na 8 ure kan jy weer teruggaan binne in die huis in of binne in die gebou in. Maak net seker dat jy regte grootte gebruik want daar is verskillende grootte foggers, verskillende grootte houers wat verskillende grootte geboue kan hanteer of beheer. Ons volgende produk waaroor ons gepraat is die Guardian Indoor en dit is 'n ready to use. Dit is een wat klaar aangemaak is. So baie mense hou nie daarvan om self iets aan te maak nie. Jy kan hom sommer net vat en hom spuit. Hy werk teen mure, kokrotte, vismotte en nog baie meer. Lees net die aanwysings. Dis 'n driedimensionele produk wat beteken dit is 'n kontakdoder, dis 'n maagdoder en dit het 'n baie lang nawerking. Maar wat hierdie produk nog beter maak, is hy 'n organiese bymiddel. En die organiese bymiddel maak eintlik dat die produk baie meer effektief is, maar hy's nie so toksies nie. Kom ons kyk nou volgende na die twee gels wat ons het. Daar is 'n roach gel teen kokrotte en natuurlik 'n ant gel teen mure. Wat lekker is van die gels is dit is 'n gel wat nie sal uitdroog nie. So hierso kan jy hom nou sien. Hy is in 'n inspuiting. Hy het 'n dopjie aan die voorkant. Jy sit 3 druppels neer per vierkante meter en dan gaan die wat ook al jy lok of dit nou kokrot of 'n muur is, gaan hom toe loop, gaan hom vreet en hy gaan hom nie sodra en hy gaan so vrek. Dis 'n fantastiese produk om te gebruik. En onthou nou met die gel droog hy nie vinnig uit nie. So jy kan hom binne of buite gebruik en vir solank as wat hy daar gaan wees, gaan hy aktief wees. 'n Baie goeie produk om te gebruik. Kom ons kyk of ons met hierdie ons huise insekvry kan hou en ons probleme baie minder kan maak. Lekker tuin maak. Garden World het alles wat jy wil hê en soveel meer. Besoek hulle gerus.